Hi, ons is bij deel 4 van openbaring en welkom weer eens. Hier is nou, lyk nou na klas gee scenario. Ons is altijd eerder lief om in een sitkamer scenario te gesels. So, het sal nou lekker wees as jy eendag sommer kom kuier bij ons. As die lockdown nou voorbij is, dan kom kuier ons lekker saam met 'n koffietjie en kuier nog lekker meer. Ek glo jy weet, dit is my lewe. Ek wil vandag gesels oor skrif uitleg. Laat ons, en hier is die laaste deel, het gaan ons een bykie lekker vleisdeel wees, maar voordat ons nou systematisch deel openbaring gaan. Maar soos ek gesê, die inleiding is super belangrijk, ouwens. En dit is dat hierdie Bybel is ons manual. En as ek dit sê, dan kan ons nooit gaan op aannames nie. Ek onthou, ek was 15 toe by die Here uitgekom het, en een ding wat ek as 'n jong seentjie, ek was maar 15 jaar oud, maar dank die Here vir 'n honger wat die Here in my lewe geplaas het, en daar het 'n predikant toe by ons kerk kom preek, en hy het hierdie klomp goed as met die skale, wat hulle dan kom die seels, en dan kom dit, en hy het so stok gehad, ek weet nie wie van u dit al, en ek het in die kerk, in die banke gesit die dag, en hy geskrif, en hy het hierdie skaal, en dan het hy syke pijle, en dan die verdrukking, en dit en dat, en alles, ek weet nie of jy al die klomp goed gesien het nie, amper sê ek rabies, maar dit is maar rabies, ja, maar in elk geval, en hy het die stelling gemaakt, en ek het as 'n jong seun, 15 jaar oud, gesit en luister hoe die ou praat, en hy het die stelling gemaakt, omdat geliefdes, vergewe my, as ek dit sê vandag, maar al, hierdie sogenaamde wegraping illusie gedagtes is gebaseer op aannames, dis nie konkreet uit die woord uit nie. Ek gaan of jy vandag net bykie wys hoe werk skrif uitleg. Ek het in die jaar toe ek klas gegeet by die Bybelskool, was een van die vakke wat ek nie wou aangebied het nie, ek het die Hebreëus aangebied en Church in the New Testament ensovoors, die Koninkryk van God, homiletiek, en toe moes ek 'n vak aanbied met die naam van hermeneutiek. Nou hermeneutiek is, toe dog ek, ach nee, jy sê ouwens, vandag is ek dankbaar vir dit, want daar het ek sekere goed geleer, en dit is, as hierdie nou die Bybel is, en ek wil het so hanteer, en sê die Ou Testament, en die Nuwe Testament, dan, ek gaan nou vir jy verduidelik, ek hoop ek kom in vandagse sessie by dit uit, maar, die woord, die grootstelling is, skrif, verklaar skrif. So as ek 'n lering vandag op die tafel sit, moet ek konkreet in al die kodes van die Ou Testament en in die Nuwe Testament soos 'n goue draad voorkom, anders is dit nie substans en anders is dit nie konkreet nie. En die predikant het gepreek en op grond en toe sê hy, as dit dan so is, moet daar mos, of is ons aanname, het hy, was die stelling gewees, dan moet daar mos 'n geheime wegraping wees. En in my domheid het ek daar gesit en gesê, maar wow, as dit in die ewige lewende woord van God is, kan ons mos nie op aannames werk nie. En iets het my begin pla oor hierdie lering, en dank die Here dat goed vir my begin oopgaan het, en dat ek net besef het, en ek sê dit vandag prompt uit vir u, dat al die goeders wat hulle sê is gebaseer op aannames, kom ek lig net een leen uit, en vergewe my as ek so kras is daarop, maar ouwens, ongelukkig moet iemand dit sê, een leen in so baie skrifte wat buite verband, en ek sê weer, wat buite verband gekwoteer word, word aangebied, en baie keer deur mense opgevreet as vir die waarheid, maar dit is buite konteks. Geen skrif wat die wegraping support is op konkrete goed wat in die Ou Testament deurgaan systematies oorloop in die Nuwe Testament nie. Dit is nie daar nie. Dis, baie keer is dit versies wat een versie, ek het ander dag gesê, die merk van die dier is een versie in die hele Bybel, en word daar so geweldige ding oor dit gemaakt. Nou ouwens, een leun, of een ding wat buite context uit aang, wat die ouwens wat die wegraping aanhang, baie lief voor is, en dit is Jesaja 57. Ek lees vir jy die ou vertaling, dan gaan jy ook dink, dit wat hier staan, ja, dan word ons weggerik. Hy sê, die regverdige kom om, en daar is niemand wat het ter harte neem nie. Die vromes word weggerik, sonder dat iemand daarop let, want die regverdige word weggerik vanweë die boosheid.
Hy gaan in vrede en sal in hy gaan in vrede in en hulle sal op hulle bedding lê. Hy wil die regheid pad loop en alsovoorts. Nou uit die aard van die saak, ek weet nie of jy al dit al gehoor het hoe hierdie vers gekwoteer word. En dan is hulle baie lief om 1 Tessalonisense 4 vers 17 natuurlik uit verband uit te kwoteer van ons sal tegemoet in die lig. En wat ek net sê is daai skrif is die wederkoms. Dis nie die wegraak nie. Goed. Maar hierdie skrif wat aangehaal word as vir, in support vir die wegraping, word nou gesê die regverdiges word weggeruk en sonder dat iemand op hulle help let. En dan koppel hulle dit baie keer aan die skrif wat sê twee loop op die land, een word weggeneem en een word achtergelaat, wat ek nou, wat ek vorentoe gaan vir die skrif mooi vir gaan verduidelik, en ek vertel dat jy net sal sê, ach, jy gaan so stryd voorwoord. Ouwens, ons as mens, en ek gaan my Bybel so vir jy draai, as jy kan sien, dan sal jy sien, hierso is in hoofstuk 57 al begin hierdie gesprek, en het staan daar bo in die ou vertaling is die opskrif, sondes van Israel die voor, en die voormanne en die volk. Die Engels sê dit so mooi, hy praat van the sins of the leaders of Israel. Nou ouwens, God vermaan die leiers van Israel. Hy sê, jylle steel en jylle is korrup in jylle wese, hy sê, mense kom om, mense kry swaar en jylle worry eers oor hulle nie. Hy sê, jylle is so gesteld net op jylle eie rykdom, sien ons dit nie in ons regering vandag nie, sien ons dit nie in soveel mense se lewens vandag, dat hulle self verryk, en picture nou, 'n boer. En as die Here nou kom, of iemand nou kom, en hy sê vir hom, luister jy, ou boer, jy het sulke goeie beeste, maar jy wee heel dag in die kroeg, en jy syp in die kroeg, jy worry nie oor wat op jou plaas aangaan nie, hy sê jou koeie vrek, en jy kom het nie eens achter nie, want jy leer die paps die hele tyd. Dis wat hier staan, dit praat nergens van een wegraping nie, hy sê, mense kry swaar, hy sê, jylle wat die volk besig is, om, suppose is om te lei en te rug, hy sê, jylle worry nie oor jylle self, maak het vir jy sin, so dit het niks te doen met die eindtijd lering nie, dis een profesie teen Israelse leiers, wat hy gesê, jylle worry nie, hy sê die wilde diere kom en hulle steel, hulle kom steel jylle goeies en jylle slechtes, en selfs jylle bestes, die vromes, die wat hulle belastings betaal, die wat opreg wandel voor jylle, in Israel was daar slechte mense ook, wat doodgegaan het, maar hy sê die goeies, tot die goeies, gaan dood, hulle word weggeruk dier die wilde diere. Ouwens, as ons, as gemeente, as ek as herder van die gemeente, nie omgee vir mense nie, en jy kom na my toe en jy sê vir my, luister, Frikkie en Frikkina, kry baie swaar, en jy worry nie eers oor hulle nie, dan sê ek moes nie, dan kan ek moes nie sê, maar dis is seker nou te support van die wegraping wat nou plaasgevind het, want Frikkie is nou weg, hulle is nou uit die gemeente uit nie. Ouwens, dis een klaag, as het vir jy sin maak. Maar kom, ons stop nou vandag hier, so ek vertrou vandag dat, ek gaan nou die volgende ene vir jy uitlig, maar ek wil net, in vandagse stelling wil ek net saamvat en sê, ons kan nie een lering glo. Handelinge 17, was daar gemeente in Berea, het plekje met die naam van Berea, en die skrif sê Paulus, wat hierdie machtige prediker was, het vir hulle gepreek, en hulle het hom so geluister, en het gesê, is recht so Paulus, maar ons sal self die skrifte gaan ondersoek, en kyk of dit wat jy sê die waarheid is. Dis wat ons soek, dit is wat die gemeente soek, dit is wat ek is, het een vir jy voor vraag en sê, lees die woord in context. Moet nie net leringe, wat somme net goed is wat versprei word op Facebook en alles vir soek goed opvreet nie. Amen.